Ek sien baie keer ouens sê, maar ek weet hoe om die som te doen. Jy weet, ek weet wat is die huur, die koers wat ek kry, of ek weet wat is die mark se groei, of ek weet wat is die rentekoerse. Maar hoeveel van die ouens wat jy ken weet regtig hoe om te bereken hoeveel het jy regtig nodig en wat se groei moet jy regtig op jou geld kry? Ons noem dit jou financial freedom growth rate. As jy nie weet hoe om daai sommetjie te doen, dis die basis. Dis voordat jy in enige eiendom begin belê. Dan as jy nie weet hoe om daai som te doen nie, dan mors jy jou tyd om in eiendom te gaan belê of te dink dat jou huis vir jou eendag gaan help om ryk te word. Dit gaan nie gebeur nie. Inteendeel, daai huis gaan vir jou absoluut vir die meeste mense in elk geval 'n lot geld kos. Reg. So ek het 'n video gemaak. Gaan kyk na daai video. In die video verduidelik ek vir jou hoe hierdie goed werk. En dan ek het 'n blog geskryf as jy wil dieper gaan, of beide gaan vir jou verwys na 'n app wat ek ontwikkel het spesiaal vir julle, sodat jy kan gaan kyk, maar wat is daai nommer? Hoe kom ek by daai nommer uit, daai syfer, daai som? En dit gaan vir jou minder as 2-3 minute vat om dit te doen. Dis absoluut die moeite werd. Volg die link, gaan doen daai video, kyk daarna, doen die som en dan sê vir my dankie later.